Jy kyk nog na Goeiemôre Good Morning. Ons sit nou ons oggendpraatjies voort. Nou, ons het vroeër gepraat oor die Formule 1 legende Jody Scheckter, wie nie 'n lisensie kan kry nie. Nou wil ek net weet, Thys, kon jy al jou lisensie kry? Nee. So, ek dink ek is een van daai ouens, ek dink ek wag nou al, ek dink is vanaf vir 6 maande. Ek het Januarie Dis baie gegaan. lank. Ja, Januarie Dis baie gegaan. lank. En my tydelike lisensie het ook al verval en toe sê ek gaan net nie weer 'n nuwe tydelike lisensie uitneem, want nou raak dit 'n geld ding en dis maar wat dit is. Maar ou sukkel nou by boom gates in te kom. Weet daai van nou ID no access, wat ook al. Maar nou basies weet jy jou ID-kaart, maar baie komplekse soek. Hulle dring aan op 'n lisensie. Hulle doen, ja. Jy weet so nou ja, dis maar wat dit is. Ons dog jy ken 'n man, maar goed, Suid-Afrika. Ken jy by Fatty Simonies en no, so vriende? Waar is ons? Good catch. Ons tegniese span is besig om ons te vermaak. Goed. Hier in die ore, ekskuus tog, hoe sê hulle? Hallo. Suid-Afrika sit tans met 'n massiewe agterstand van sowat 733 000 rybewyskaarte nadat die land se enigste drukmasjien van 5 Februarie tot 8 Mei 2025 buite werking was. So met ander woorde, dis nou net van jaar. Dit sal glo tot 7 maande neem om die agterstand uit te wis, sê die minister van vervoer Barbara Creecy. En dit nou in 'n parlementêre, ekskuus dat ek nou net hier na my teks toe gaan. So in 'n parlementêre antwoord het sy dit bevestig dat werksure verleng is en dat daar slegs 4 operateurs is wat die masjien mag gebruik. So sy het ook onthul dat die masjien sedert 2022 al 129 werksdae buite werking was. Thys, jy sal nou daarvan kan So getuig. deel van die statistiek. Oh, Jy is. wat 'n Ek frustrasie. was so statistiek. Nou interessant genoeg, herstelwerk en onderhoud aan die masjien het sedert 2022 meer as 12 miljoen rand gekos, terwyl bykomende oortydbetalings van sowat 4,9 miljoen rand aan personeel gemaak is. En die masjien wat sedert 1998 in gebruik is, moes al lank vervang gewees het, maar die proses word vertraag weens onreëlmatighede en tenderstelsel, in die tenderstelsel liewer. Volgens Creecy sal die departement nou eers 'n verklarende hofbevel verkry om seker te maak dat daar geen verdere onreëlmatige besteding plaasvind nie. En volgens haar werk hulle daaraan, maar dit gaan tyd neem. So dis weer eens 'n geval van 'n mens moet so op hoogte wees van wanneer jou rybewys verval, maar maak dit enigstens 'n verskil? Dit klink nie vir my so nie. Gaan As ek koop net nou 'n eerlik is. bladsaan printer by Makro en kry klaar. Net so eenvoudig as dit. Of gaan na die postnet toe en laminate daai goedjies maar net. Want dit is basies wat dit is. Ouens, Dit is extra hard lamination. Ek dink baie van die seuns koshuise reg oor die land en goed het al die maniere gekry om hulle lisensie te vervals of so. Weet julle wat is nou net die kort en die lank? Ons het hier oor gesels toe ons moet oor skole en onderwysers en goed gesels het vroeër die jaar. Dis net asof die een ou 'n verskoning soek en die ander ou passing the buck to blame somebody else. Kan jy nie net voet neersit en sê dis iets wat nodig is as iemand in die regering nie? Yeah, I don't understand how there's only one of these machines in the country. And then secondly, how are they spending over 12 million rand on maintenance? How much does this thing cost? Just replace it. Ja. But I guess it's not that easy, right? My co-host on the radio show that I do, he lost his wallet on a flight about maybe 3 weeks ago. And he now doesn't have driver's license. So it's probably going to take him until next year to get his driver's license because kyk hoe lank wag jy. Ek wou net sê, good luck with that. Nou dit is presies wat ek sê, die lewe gebeur, want ek het ook so rukkie terug met 'n vorige staatsrede in die Kaap, toe het my rybewys ook verlore geraak en ek moes ook aansoek doen vir 'n nuwe een, maar ek dink nou is 'n mens so skrikkerig dat enigiets van daai aard kan gebeur, want ek meen, dan sit jy met 'n probleem. Het ek sopas op nasionale TV erken ek het nie 'n geldige rybewys nie? Jy het, toe jy dit gesê Jy het, was ek soos Wow. Eksklusief op Goeiemôre Good Morning. Kyk net na Thys, daai gesiggie. Hou Kyk daai net hoe gesiggie dop. eerlik is ek en ja, maar julle het dit dit nie is gehoor nie. Julle frustrerend. trek ek trek Dis deel dit. Dit is frustrerend. En hoekom moet jy nou jou tyd gaan spandeer by die driving department om nou nog 'n temporary license te koop wat jy waarvoor jy moet betaal? Dink jy hulle moet net dalk die lisensie se vervaldatum uitstel? Ja, ek dink die vervaldatum is daarop gemik om jy seker te maak vir ouens wat byvoorbeeld dalk intussen in daai tydperk, jy weet, dalk oogtoetse of slegter oë of ouderdom of wat Ja, ook dit al. maak sin en 'n ou ekstra geldjie net om Maar die ding daar aan die daar lewe moet te 'n hou. ander masjien wees. Jy kan nie vir my sê daar's nie alternatief nie. So met ander woorde, oor 3 jaar van nou af, as daai masjien in 98 al begin het, is dit 30 jaar. Jy kan nie vir my sê daar's 'n evolusie in wat staan tegnologie binne 30 jaar nie. Maar as jy na die soustrein kyk, is dit 'n ander storie. Hy's nou al 'n Rolls-Royce sonder enige herstel dinge wat nodig is. Hy gaan soos die wind. Hy kry net bireer rims en allerlei sulke dinge. Ek weet nie, ek is nou net al te gefrustreerd en dit is tyd dat ons as Suid-Afrikaners begin sê genoeg is genoeg. Ek is nou daar. Ja, nee. Ja, nee. Ek dink kom ons maak vir Elsa wat ons sal haar nomineer vir minister van vervoer. Jy weet, in die Ag, nou volgende maar baie dankie. Ek dink sy gaan dit reg kry. Ek moet net eers leer om 'n bietjie stadiger op die pad te beweeg, Tuis. Ja, presies. Daar kan 'n paar dinge aangepas Ek word. gaan nou niks hier bekend maak soos wat jy bekend gemaak het nie, maar daar wag ietsie vir my. Ek het so Onlangs 'n 'n verrassing hier verrassing. die deur gekry gister. Baie, jy's bevoorreg. So ek sal daaraan werk en dan kan ons weer daaroor gesels. Fantasties. Luister hierso, jy het nou gesê ons moet dalk vir Elsa aanstel as die minister van vervoer, maar ek dink Barbara Creecy is doing a really good job. I think Ja, ek dink is moeilik. I find her very direct. I find her that she's really doing a great job with that department. Veral met die sterftesyfer oor die Paasnaweek. Ja, klaar. Like, I think she's really kind of trying to get that department back into gear. Veral na Look what I did there. Trying to get it back into gear, back on the road. On the road again. Veral na haar voorganger, maar ons laat dit daar. Ons laat dit nou daar. At least we have a license to thrill on Goeiemorgen, Good Morning. Right after this, we are joined by the iconic, world-renowned South African designer Gert Johan Coetzee. Don't go anywhere. Beauty on the way.